George? He's downstairs. All right, so this is our guest, George. He's coming in for a daycare. So the owner just dropped him now so that he can go upstairs and join the other dogs. George is een van 36 honde wat net voor die nuwe jaar by die atFrits-hondehotel in Kaapstad sal bly. As jy dink die honde kry hier 'n lêplek in die hoek en 'n hoef om aan te kou, dink en kyk maar weer. Silas Mapagla, die bestuurder van atFrits, het netwerk 24 gaan wys waar die vierpotige gaste vertoef. Hulle kan as deel van die Platinum Suite pakket in absolute weelde woon. 'N platskerm televisie teen die muur om na Animal Planet te kan kyk, sowel as 'n bed en rusbank om werklik tuis te voel. Wanneer slaaptyd verby is, gaan van die eerste groep honde na die wildpark vir 'n stappie. Die res bly agter in die speelhokke waar hulle met ander honde kan speel en ook getroetel word deur die hondehanteerders wat te alle tye saam met hulle in die hokke is. Selfs wanneer die honde nommer 1 moet doen, doen hulle dit in styl. Hier kan hulle pieps en die besproeiingsstelsel sal dit direk in die hoelstelsel laat afbeweeg. Die dogbar is ook vir 'n ure dag oop, sodat Woef iets kan eet en selfs 'n bietjie kan afkoel in die swembad. Na 'n harde dag van niks doen, kan hulle ook gepamper lang word by die spa. En jy kan dit alles sien, maak nie saak waar jy jouself in die wêreld bevind nie. Of die vierpotige gaste sal wil huis toe gaan na al die bederf, moet nog gesien word.